Nou ja, dis naweektyd môre, so met ander woorde, die sport is op pad en daarvoor het ons vir Arnold Geerts. Goeiemôre Arnold. Môre. Dis lekker om jou weer by ons te hê. Vertel ons bietjie. Dis nou so, jy bekommer my met daai gesiggie van jou wat so stout lyk vanoggend. Jy bekommer my regtig. Ek gaan ook sê nie, ek bly chipstel, ek sit hierdie kant. Ja, praat nou meneer Geerts. Kom ons begin met tennis en jy maak my nog steeds bekommerd. Jy maak my meer bekommerd as jy stil bly. Dis nog erger. Rafael Nadal moes weer eens so effens gaan rondkrap in sy volgende ronde by Wimbledon, maar op die ou einde het hy toe nou Lutuyens en Ricardas Brancas geklop in vier stelle. Hy lyk nie of hy vir my lekker beweeg nie. Ek verstaan so tussen die lyne deur dat hy inspuitings kry in die enkel en dit beteken dat dit 'n gesukkel is. Onthou, hy was laas in 2019 op Wimbledon in aksie en hy het toe nou uiteindelik gewen 6-4, 6-4 in 4-6 en toe 6-3, maar dit lyk nie lekker nie. Aan die ander kant moet mens ook sê die hele trekking het so half vir hom oopgemaak, want Roberto Bautista Agut is nou die derde potensiële opponent wat hy gehad het, dat moes uittrek as gevolg van, wat moes onttrek as gevolg van COVID. Matteo Berrettini en Marin Cilic is allemaal op pad. So die 22-jarige Grand Slam kampioen lyk asof het vir hom beter gaan, maar hy is nog steeds nie heeltemal op sy beste spelpeil nie. Hy speel volgende ten Lorenzo Sonego en dan môre is het Stefanos Tsitsipas en Nick Kyrgios en hulle wag ook nou natuurlik vir hom. En dan Iga Swiatek, my wêreld, sy het gister werklik waar goed gespeel. Sy teen die Hollander Leslie Pateynema Kerkhove, ek het geweet jy is daarvan hou, 6-4, 4-6 en 6-3 gewen. En dit beteken dat sy by Monica Seles se 36 wedstryde aan mekaar verby is en Martina Hingis wat 37 gewen het van 1997 af. Dit wil ook gedoen word. Britse losloetjie speler Katie Bolter het die finalis van 2021 Carolina Pliskova 3-6, 7-6 en 6-4 geklop en toe het Bolter die wedstryd aan haar ouma opgedra wat vroeër hierdie week dood is, wat ek dink nogal mooi is op 'n manier. Mooi, absoluut. Wat gebeur met die cricket? Die Suid-Afrikaanse vrouens het so goed begin en toe op die ou einde het Reen die laaste sê gehad, maar ek moet sê werklik waar goeie terugvegpogings van Tammy Sokokoni en Marizaan Kap. Hulle moes gister vasbyt op 'n stadium, maar die laaste dag en die tweede laaste dag van die vier dae was net omtrent alles uitgereen. Op die ou einde is die wedstryd gelyk op, maar dit beteken dat die Suid-Afrikaanse toetspan, die Momentum vrouespan, werklik waar bietjie naam gemaak het hier, want ek dink hulle het groot gees gewys. Dis hulle eerste toets in 8 jaar. Ja. So dit wil voorkom asof dit iets was wat hulle meer sou wou doen en wat hulle goed kan doen. En dan Australië teen Sri Lanka in hulle eerste toets in goal. Sri Lanka is baie goedkoop uit vir 212 in Australië gister aan die einde van die spel uitskeidtyd 313 vir 8. So Australië voor met 101 dopies dis vandag dag 3. Ek dink daar kan die hare ook 'n bietjie later waai. Golfnies, Arnie. Die DP Wêreldtoer in Kilkenny, dis my so mooi naam. Dis waar een van die pragtige biere vandaan kom en as jy hom ooit gedrink het, dan weet jy, hulle het goeie water daar. Die Horizon Ierse Ope en Ryan Fox alweer van Nieu-Seeland voor en hy doen dit die afgelope 6-7 weke, inteendeel omtrent 3 maande, wat Fox werklik waar baie goed speel. Hy is natuurlik die seun van die voormalige Nieu-Seelandse loskakel Grant Fox. 64 geskiet gister, Jorge Campeo is op 701 achter, beste Suid-Afrikaner jong Tristan Lawrence, hy is net 2 achter op 6 ondersyfer, hy het gister baie goed gespeel. En dan in die PGA Tour VSA, die John Deere Classic, dis die een wat Louis Oosthuizen altyd wil wen, want hy wil nog 'n trekker hê. John Poston is op 9 ondersyfer die voorlopige daar, hy is 62 geskiet gister, Michael Giglich is op 701 achter, die beste Suid-Afrikaner daar is Dylan Fratelli op 5 ondersyfer. Hoe gaan dit nou, ek weet is 'n bietjie van die punt af, maar hoe gaan die PGA en die 2 miljoen dollar boetes wat nou betaal moet Ja, daar kom nog dinge. Ek dink daar kom 'n hele paar ernstige dinge. En soos ek sien, meeste van die spelers vra nou, uitsluitende Rory McIlroy wat regtig te velde getrek het en baie van die spelers wat op die Live Tour wil speel en alreeds gespeel het, is meeste van die spelers wat sê, maar kom ons sit en praat. Kom ons sit en gesels, want op die ou einde, as jy nie hierdie ding gaan skik nie, dit maak net nie sin om teen mekaar te beklui op hierdie stadium. Ek verstaan Greg Norman en die hele Live
reeks van 8 toernooie het hier van die kant af ingekom. Terselfdertyd beteken dit ook dat jy sal moet plek maak. Hoe sê jy vir ouse Charles Swartsel of Louis Oosthuizen of 'n hele reeks van ander topspelers, julle mag nie meer op die PGA Tour speel nie. Kom ons gesels, kom ons sit op 'n tafel, saam met die DP Tour, saam met die LIV Tour en saam met die PGA Tour en kom ons sê, maar kom ons kry vir almal 'n plekkie onder die son. Wat is die beste vir wêreldgolf? Dit en wat is die beste vir die spelers op die ou einde? Nou het ek gesien ons het 2 weke terug daaroor gepraat waar die PGA Tour gesê het, maar daar's nou meer prysgeld, hulle gaan die kalender anders toepas en hulle gaan ander plek maak. Een van die groot probleme was die ouens het gesê daar is nie meer 'n afseisoen nie. Ja. Sure. Maar dit gaan nou op beteken daar's meer toernooie, maar dit beteken ouens kan minder kies. Sommige ouens wil 25 of 26 weke van die jaar speel, ander wil meer speel, ander wil minder speel. As jy $25 miljoen kan wen sommer net so. Hoekom sou jy nie? En dis juist die punt. Ja. So daar moet plek wees vir almal onder die son. Dis wat ek sou voorstel. Ja. Dan natuurlik die groot nuus vir die naweek aan hierdie rugby. Jy hoef nie 'n voorspelling te maak nie, want ons almal weet wie gaan wen. Natuurlik ja, natuurlik. Wat ek jou wel kan sê, ek het Dinsdag by die Bokke ingeval waar hulle gaan oefen het by St. Stidens. En ek wil net eerstens vir julle twee sê dat die manier wat hulle speel, as ons hulle sien speel, is die manier wat hulle oefen. Gisteroggend met Jesse Kriel onderhoud gehad en hy het gesê in die onderhoud die oefeninge is harder as wat die wedstryde is. Wow. Dis waar dit is. Dis raar. Die ouens wil almal namaak, hulle wil almal vir die afrigter sê moenie vir my vergeet nie, Boeta. Ek is hier, gee my net 'n kans. Ek wil vir jou wys ek is die moeite werd. Ek sien egter aan die ander kant die manne in rooi, die loskakel Dan Bigger sê as hulle druk kan sit op Suid-Afrika se groot voorspelers, dan kan hulle druk op Elton Jantjie sit. En toe ek dit vanoggend lees, droog ek net oh, good luck with that. Ek hoop dit werk mooi vir julle uit. As jy histories is die Wallis se spelplan en spelpatroon is nie naaste aan die Bokke se nie. Nee, kyk, wat hulle wel baie goed doen is, hulle het op 'n stadium onder die nuwe afrigter Wayne Pivac, het hulle probeer om die bal in die hand te hou, maar dit het so 3 of 4 toetse gehou, toe kom hulle agter, dit werk nie heeltemal mooi nie. Nou is hulle terug met deur die lug werk, met skoppe, en om omgekeerde besit te probeer bewerk, maar terselfdertyd moet ek jou ook sê, dat die rekords is teen hulle in Suid-Afrika. Onthou, Wallis het nog nooit in Suid-Afrika oor die Bokke geseëvier nie. Dis een van die groot goeders. Nog nooit. En dan die ander ding wat daarby saamkom is op loftes was daar nou al 1 of 2 redelike erge tellings teen hulle. Die vorige 3 wedstryde waar hulle hier was in Suid-Afrika in 1998 het die Bokke 96 teen Wallis opgestapel, teen Wallis se 13, 2004 Suid-Afrika 53, Wallis 18, 2008 37 21 en die algemene telling, die gemiddelde telling is 62-17 in die afgelope 3 toetse in Suid-Afrika. Dit beteken ook nou nie saam mens kan Wallis net afskryf nie. Hier is soos die rekord staan, 37 toetse gespeel, 30 gewen, 1 gelyk op en 6 verloor, almal daar. Maar daar's 'n hele paar grootes. Ek moet jou ook sê net so terloops terwyl ek oor Cheslin Kobe gaan praat. Eenheid het dan flinke voetjies. Hy het my Dinsdag so beïndruk. Hy het 3 of 4 3 gaan druk daar in die hoekie waar hy net so omhardloop in. Ouens kyk dan sy weg. Hy is iets ongelooflik en ek sien hy het self skoppe palle toe geoefen. En daar's 'n paar interessante dinge wat ek dink kom. Dis nou 'n vraag wat ek jou wil vra. Na die loskakel treurmare, almal het iets daaroor te sê gehad so 'n week gelede, is die posisie nou uitgesorteer. Kyk, Elton Jantjies gaan begin want Andrei Palla het teruggekom van Frankryk af nadat hulle die premierskap daar gewen het en ek dink hy het eers Sondag laat of Maandag vroeg aangekom en dis hoekom Elton in die span is. Dis die eerste ding en natuurlik ek dink hulle het ook vir 2 weke saam so geoefen. Hulle is nou al 3 weke saam in die oefenkamp. So dit beteken dat daar spelpatrone is en dis meer dan ek kon dit sien Dinsdag by die oefening mee. Dit was duidelik. Kalbi het nog 1-3 nodig, sy 10de 3 in die boktrein en dan sal hy 50 punte aangeteken het en Elton Jantjies is tans 5de op die Springbok tellings, die hoogste tellings. Hy het net 10 punte nodig om by Brian Abana verby te kom op 335. Arnold, dit is iets wat ons almal verskrik na uitsien. Baie dankie vir jou insig, baie dankie vir die storie agter die storie is altyd lekker om by jou op te tel. Nou kan die mens bietjie na die wedstryd kyk met 'n dieper verstaan. Kan nie wag nie. 50,000 mense by Loftus. Bring it on. Hoe wen jy 'n span wat 50,015 spelers het? Jy kan nie, so moet ek. Nou ja, baie dankie Arnold Geertz vir jou insig vandag met die sport.